Goeiedag, Abuti. Wat maak julle? Ndilipolisa. Ndingutishala. O, vandag leer ons oor beroepe. Kom ons kyk of julle kan raai wat Abuti is. Ndingutitshala. Baie mooi. Hy's 'n onderwyser. OK, stop vir 'n sekond. Laat ek vinnig verduidelik. Utitshala beteken onderwyser. En wanneer jy wil sê ek is in isiXhosa, gebruik jy ndi en ngu. Maar onthou, in isiXhosa sit ons alles saam, so dit word ndingutitshala. Kom ons kyk of julle kan raai wat Abuti is. Ndingumfundisi. Dis reg, hy's 'n priester of 'n dominee. En kan julle raai wat Abuti nou is? Ndingugqirha. Dis reg, hy is 'n dokter. En wat is Abuti nou? Ndilipolisa. Baie mooi, hy's 'n polisieman. OK, stop vir 'n sekond. Laat ek nog 'n bietjie verduidelik. Het julle agtergekom om te sê ek is 'n polisieman, sê jy ndilipolisa. So, ons vat ndi en ipolisa en wanneer jy hulle saam sit, word dit ndilipolisa. So, ons het ugqirha, umfundisi, utitshala en ipolisa. En nou kan julle hierdie woorde in sinne gebruik. Totsiens Abuti, totsiens julle. Sien julle volgende keer.